Ons het verlede week gekyk na is Jesus God? Dit was een baie belangrike boodskap. Ek wil amper vir jy sê, as jy dit gemis het, asseblief, dit gaan kyk op YouTube, dit is daar op Maya Christen Gemeente. Dit is ons fondasie van Christenskap. As ons verlede week gemis het, as ou verlede week sy woord nie vastmaak in jou hart nie, is jy in een gevaarlike plek in hierdie tye waarin ons lewe. So ons het gesê, is Jesus God? Ja, Jesus is God. Hy is self God, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, en Jesus Christus het as God aarde toe gekom in die vorm van een mens, om God die Vader en God self aan ons bekend te maak. En ek kan nou nie dit oorpreekie, maar gaan luister as jy wel, die skrifte is alles daar. Dit is baie belangrik, want dit is die senuweepunt wat aangeval word deur die Satan en die gees van die Antichrist, wat wil maak asof Jesus Christus nie God is nie. Goed, dan gaan ons vandag kyk na baie belangrike saak, en ons gaan die Here elkeen vertrou op jou eie. Ek en jy elkeen, ek sit daar so in my gees, daar langs my vrou, op die grond langs my vrou, want as jy nog een stoel hee, want daarna sy daar, is reg. So, om te hoor wat die Heere vir jou sê, nie vir die ou langs jou nie, nie vir die ander ou nie, in windhoek of waar nie, maar vir jou self. So ek gaan my net vrymoedigheid neem, om soos die Heere vir my die woord gegee het, geloof ek, of ek nou reg of verkeerd is, ek geloof dis die woord van die Heere, vir my en vir jou vir vanoggend. Ons gaan in een tyd in wat tye baie vinnig verander. En die kerk van die Here Jesus en die ware kerk van die Here Jesus onder al meer druk en druk wereldwijd gaan kom. En dit gaan nie noodwendig vir ons mis nie. So, wat kan ons doen? Nie allerhande tricks nie, maar ons kan dit doen. Hoe lyk my hart? What does my heart look like? So ons gaan bietjie kyk. Want op die dag van die Here sal ek met my hart alleen voor hom staan. En niks sal vir hom verborgen wees nie. Dit is die enigste prentjie daar so vir vandag. Ok. Dit is die fysiese hart van die mens. Die fysiese hart van die mens is een bloedpomp, wat bloed dier jou lichaam pomp. Dit is baie van julle wat meer van die hart af weet as ek. Van die fysische hart af weet. Die fysische hart is een van die vital organs van jou leven. As jou hart een fout het en hy gaan staan, dan gaat jy dood. Maar as jou geestelike hart een fout het, dan is daar ook groot moeilikheid. So dis waarna ons gaan kyk. Daarom het God in sy almag geweet, dat hy wil praat van die hart van die mens, omdat hierdie hart so crucial is, wat hy binnen in ons is om te pomp, maar dat ons ook een geestelike hart het, wat die Bybel letterlik honderde kere van praat, is van my en jou geestelike hart. En ons gaan bietjie kyk na hoe lyk 'n mens se geestelike hart. 'N mens se geestelike hart is die plek waar emosies en gedagtes en planne en motiewe en allerhande wil van die mens aan mekaar gesit word, wat uiteindelik die gedrag van die spesifieke mens bepaal. So uiteindelik, soos wat ek en jy lewe, is wat in ons hart aan die gang is. En ons sal nou na die skrifte kyk, dis nie my story nie. So wat in my
geestelijke hart aan die gang is, is die bron van wie ik is. Ik is en jij is wat jouw hart is. Ons is niets anders dan niet. So wat in mijn hart aan die gang is, is wie ik is. En dis wie voor God zal verschijnen op die dag van die Here. En dis die hart wat uitgehaald gaan worden, en opgemaakt gaan worden, en gelees gaan worden. En daarvolgens zal ik mijn loon van God ontvangen, oor wat in mijn hart was, wat die diepste plannen en motieven van mijn hart was. Dit waarmee ik bezig was. Was ik bezig met om te doen wat reg is in Godse oë of niet? Het ik die goed bedink of die slecht bedink? Al dat goed wordt gevormd in die hart van die mens. Die geestelijke hart van die mens. Ik heb drie afdelings. Die een is net hier die inleiding om te zeggen wat is die hart. Ik ga zo een of twee schriften daarover kijken. In die hart ontstaan woorden en gedachten en plannen en besluiten, gesindhede en gedrag vir God of tegen God. Die christelijke geloof gaan ten eerste oor die toestand van mijn hart. Die christelijke geloof gaan nie ten eerste oor wat je alles weet van die Bijbel nie, wat je alles intellectueel kon vermag het nie, wat je alles kon regge kry het om goed te doen hier op aarde nie. Die christelike geloof se hoofsenuweepunt gaan oor wat is regtig in my hart. En daarom is het so crucial dat een ware Christen die guts het om betyds sy hart te onderzoek. Want als jij niet betijds jouw fysische hart laat kijken, kan je in die moeilijkheid komen. Net zo als ik en jij niet betijds ons geestelijke hart onderzoek, kan ons in die moeilijkheid komen. Want baie mensen gaan op die dag van die Here bevind dat hulle het nie die moed gehad om terwijl hulle mens op aarde was, saam met die geest van die Here hulle geestelijke hart te onderzoek, zodat die waarheid in die hart en die licht kon komen en God kon ingrijpen in die hart nie. Ons gaan nou een beetje verder daarna kyk. So ons gaan net so twee skrifte daaroor kyk. As honderde skrifte oor die hart, ek mag net een paar kies uitgehaal het, omdat ek nou een oorloosie daar het. So. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word. Want daaruit is die oorspronge van die lewe. Jou basic lewe spring uit jou hart uit. Wie jy is, wat jy gaan dink en doen en beplan in jou gedrag, spring op uit jou hart uit. Bewaak jou hart. Pas op vir wat in jou hart ingaan. Pas op vir wat jy toemaak in jou hart. Pas op vir wat jy bere in jou hart. Pas op hoe lyk die skatte wat in jou hart is. Goeie skatte of slechte skatte, ons sal net nou daarna kyk. Maak seker wat in jou hart lê, want hy gaan oopgemaak word. Soos 'n engine oopgemaak word, wat gesies het. So dat as jy hom uit mekaar uithaal, en jy kom sien wat daar aangaan, jy sien hoe het hierdie engine geperform. Want daaruit is die oorspronge van die lewe. Die beginpunt van lewe is in die hart. Die begin van jou lewe is in jou hart. Daar is nie 'n ander beginpunt. Die oorspronge, die uitspruit van lewe, goed of sleg, kom uit die hart uit. En die hart, fysische hart, het vier kamers. Ek het baie gesien dat die mense, geestelike hart, het baie kamers. En dat baie mense bereid is om 80 of 90 of 99% van die kamers oop te maak vir die Here, maar hulle hou 'n deel uit vir sê, hierdie deel kan ek nie weggee nie, hierdie deel moet ek vir myself hou, want sê nou maar net iets gebeur dat ek die backup het van my eie planne,
En die dubbelhartige hart sal nooit die volle seën van die Here kan ken nie. Ons moet ons hele hart vir die Here gee. Ons sal dit nou sien. Dit is nie 'n Bybelse geheim nie, dat jy met jou hele hart vir God gee nie. Keep your heart with all diligence. For, want, out of it spring the issues of life. Jou hele leven spring uit jou hart uit. Hoekom is het so? Want mense kan baie goed wegsteek. En jy kan selfs goed in jou hart wegsteek vir 'n tyd. Maar daar kom 'n tyd, of hier op aarde, of eendag voor God, wat my hele hart oopgevou gaan word. En allemaal sal het sien. Goed. 2 Kronieke, 2 Chronicles 16 vers 9a. So awesome. Gaan maar net, laat die Here maar net met jouself praat en met myself. Hoor net wat hy sê en soos ons aangaan. Want die Here, sy oë deurloop die hele aarde om diegene kragtig te steen wie sy hart onverdeeld op hom gerig is. Ja, is dit nie awesome woorde van God self nie? For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself strong on behalf of those whose heart is loyal to him. Die Here soek mense wat sy hart onverdeeld op hom gerig is. Wat nie twee planne het nie. Wat nie 'n agterdeur oop het nie. Wat net sê wat God sê is wat ek sê. Wat God se wil is, is my wil. Ek het nie meer 'n eie plan nie. God se planne is my planne. Goed, gaan ek oor vir ons na die tweede gedeelte toe. Want is 'n baie moeilike begrip. Ek het 'n opskrif hier geskryf, ek sal dit nou vir julle sê. Maar is eintlik alles so maklik. Is moeilik vir die ou wat die gees van die Here nie toelaat om sy oë oop te maak en sy hart aan te raak nie. Maar vir die ou wat die Here sê, Here, leer my, onmiddellik leer hy jou. Daar is mense wat sê, en het kan verwarrend wees, maar ons is in sonde gebore en ontvang. En nou sal Ayef my sê, maar hoe kan ek in sonde wees as ek nou net gebore is? Wat het ek nou gedoen in my ma se maag dat ek nou gesondig het? Nou ek weet, daar is altyd twee kante waarna mens kan kyk. Daarom moet jy insig hê en in konteks die goed kyk. Hulle bedoel, wat die mense wat so sê, dat die vloek van die sonde het op alle mense gekom. En almal het gesondig. Maar daai dag, as daai geboorte plaasvind, skep, het God jou gevorm in jou moeder se skoot. Beautiful. Skoon, met 'n rein, onbevlekte hart, wat nog geen sonde bedink en gedoen het nie. Jy begin met 'n skoon hart, wat jy by God kry. Maar omdat ons lewe in die wêreld, waar die vloek van die sonde oor alle mense gekom het, is daar behalwe Jesus Christus niemand, wat sonder sonde kon aangaan nie. Want baie gauw, toe ek begin groei en self kan dink en besluit te neem, begin die sondigheid van hierdie wêreld en die vlees en die vyand binne in my skoon, pragtige hartjie wat God my gegee het, inkruip
en ik zeg, dit is mijne. En ik raak zelfzuchtig. En ik zeg niet, dank je niet. En dan is ik niet blij niet. En ik praat lelijk van mijn boete. En ik begin zonde in mijn leven invat. En ik begin al meer, zoals ik groot word, kies om zonde te doen en weg te steek in mijn mooi harkie. En mijn mooi harkie wordt vuiler en vuiler en vuiler. En dat is later amper net soos in een spookhuis donkerkamers. En dat is amper nie kamers waar meer licht in is. Want ik heb zoveel walgelijke goed bedenking gedoen en droom dat ik hierdie hart so vuil gemaakt het, dat ik zo vol zonde geraak het, dat ik met mij opgehou het met moedswillige beplande zondes wat ik oor en oor en oor gedoen het. En dank die Heere dat God ook een hart het. Want God sê, David is een man naar mijn hart. Zoals je niet geweet het, God het een hart, net soos ek en jy. En Godse hart werkt soos my en jou hart. Dis waar sy leven in is. Een hart vol van emoties en omgee en plannen en gedachten. En hij ziet die verlorendheid van mij en jou en elke ander mens op aarde, wat het niet kon rechtkrijgen om die zonde te oorwinnen, als gevolg van een corrupte hart. Wat ik zelf die zonde gekies het om te doen. Al was ik weerloos omdat ik in hierdie aarde geboren is onder hierdie vloek van zonde, is die verantwoordelijkheid nog op mij, want ik heb het gedaan. Ik heb gelieg, ik heb gesteel, ik heb geskinder, ik heb kwaad gepraat. Ik heb bedrieg. Ik heb niet vergeven nie. En die mens wat dan die goede nieuws hoor, dat God ook soos in 2 Timoteus 1 vers 11. Ek het dit nou nie op die bord, ek wil net gauw seker maak dat ek die skrif reg het. Ek het om die vers van my nie. 2 Timoteus 2 vers 4. 2 Timoteus 2 vers 4. Sê God, dit is my wil dat alle mensen tot redding zal komen en dat hulle tot die kennis van die waarheid zal komen. 1 Timoteus 2 vers 4. Dat ik net die vers recht krijg. Anders is ek in die moeilijk. 1 Timoteus 2 vers 4. Okay. 1 en 1 is 2 en 2 en 2 is 4. So 1 Timoteus 2 vers 4. Dit is Godse wil dat alle mensen op aarde gered zal worden. So God is niet een akelige God nie. Dit is sy plan van die begin af, dat niemand verloren zal gaan nie. Sy hart is bij mensen. Maar die mensen hart is bij zonde. En nou wil God die mensen hart terugkry bij hom. Maar die mens wil niet, want die zonde is lekker. In die zwartkamers in mijn hart is dan zo gelukkig. Goed. Zo, ons kom op een dag. Ik moet zeggen, net gauw een paar versen hier kijk. Zal ik iewers weet waarom aan te gaan. Bedrieglijk is die hart boe alle dingen. Boe alle dingen is die hart die meest bedrieglijke ding. Ja, verdorven is dit. Wie kan dit ken? Ek, die Heere, deursoek dit. Deursoek die hart en toets die niere. Hoekom deursoek die Heere God die hart en soos dit hier staan die niere of die verstand ook? Om aan elkeen te gee na sy wee, volgens die vrug van sy handelinge. God deursoek die hart om vir elkeen te gee soos wat sy lewe was. En daarom gaan elkeen verantwoording doen
vir die prachtige lewe wat ek verniet uit Gods hand uitgekry het, wat so baie mense nie wil hê nie, maar ek het hierdie lewe gekry en wat het ek daarmee gedoen? En dis direk gekoppel aan die hart. The heart is deceitful above all things. I, the Lord, search the heart. I test the mind. Even to give every man according to his ways, according to the fruit of his doings. Ander geslag, sê Jesus vir die skrifgeleerdes en die fariseers, wat sy harte ver van hom af is, maar met hulle monde omdien, oor wie die vrees van God afwesig is, maar die vrees van die mens teenwoordig is. Ander geslag, hoe kan julle goeie dinge praat, terwyl julle sleg is, want uit die oorvloed van die hart praat die mond. Uit die oorvloed van die hart praat die mond. Die goeie mens bring uit die goeie van skat van sy hart goeie dinge te voorskyn, en die slegte mens bring uit die slegte skat slegte dinge te voorskyn. So ons kan slegte skatte ook in ons hart sit. So ons het slegte skatte of goeie skatte wat in ons hart is. Die twee is nie veronderstel om by mekaar te wees nie. Daar behoort of slegte skatte te wees of goeie skatte. For out of the abundance of the heart speaks the mouth. A good man, out of the good treasures of his heart, brings forth good things. And an evil man, out of the evil treasures, bring forth evil things. Geestelike lewe begin in die hart. Jou hele geestelike lewe begin in die hart. Nou sit almal hier so, ons is vol sonde gewees en alles, maar daar was 'n dag wat soos die gelykenis van die saaier, die woord van God in jou hart gesaai is. En die hart en die saad het in jou hart geval. En jy kan maar gaan lees dan daar in Lukas en waar Jesus die uitleg gee. Ek gaan net Markus 14 vers 15, die wat wil neerskryf, Markus 14 vers 15, hy sê, en die saad het langs die pad geval, en dit is soos die by wie die saad gesaai is, wat die woord aangeneem het met blydskap, en toe kom die duivel, en hy steel daai saad uit die hart van die mens uit. Waar steel hy die saad uit? Daar waar het gesaai was, uit die hart van die mensheid, word die saad weggevat. Daarom moet ons hart bewaar, meer as alles, want daarin is die oorspronge van die lewe. Alle mense het 'n goddelike hartoorplanting nodig. Elke mens het 'n goddelike hartoorplanting nodig. Niemand kan lewe sonder daai hartoorplanting nie. Baie gaan probeer om die hartoorplanting na te maak. En baie onsuksesvolle hartoorplantings word gedoen omdat die pasiënt nie wil saamwerk nie. Maar die meester dokter, God self, is 'n perfekte hartchirurg wat die hart baie, baie mooi kan vervang. En dat dit 'n perfekte hart weer is, soos op die dag toe ek gebore is. En ek kan jou hart weer so rein maak, en silwer skoon, al was hy so vuil, soos wat ook al. En ek sal julle 'n nuwe hart gee, en 'n nuwe gees in julle binneste gee, en ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle 'n hart van vlees gee. Daar's die hartoorplanting wat hy voorspel, wat hy profeteer deur Jesegiel. Hy sê ek sal jou hart van klip uithaal, daai vieslike vuil hart wat al die booshede bedink het
van die vlees in die wereld en die Satan en zijn machten. En ik zal dat hart voor jou uithaal. En ik zal in jou een hart geven van vlees, wat zacht is, wat rein is, wat ik gewas het, wat ik in die bloed van die lam gewas het, uitgewas het tot hy skoon is, witter als wol. Heeltemal niet. Ik geef jou een nieuwe hart. Op 6-jarige ouderdom, 10 of 15 of 20 of 40 of 60 of 80. Als die Heere wil, doop ons maandagochtend een dame van weer in die 80. Hoe wonderbaar is dit? Mensen wat net sê, ik wil klaarmaak met die oude leven. Ik wil van God toelaat om een hartoortplanting in my te doen. Ik wil een nieuwe hart hê wat achter God aan is met alles. Zelfs dier die doopwater van hom volg. En samen met hom sterf en samen met hom in een nieuwe leven opstaan. En mijn leven van hom gee, my hele hart. I will give you a new heart and put a new spirit within you. I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh. Nobody will make it without this operation. Only God can do this. Only God can put a new heart into you. 2 Korintiërs 5 vers 17. Kijk, die oude dinge het voorbij gegaan, alles het niet geworden. Ek is een nieuwe skepsel in die Here. Een nieuwe mens geworden, een nieuwe hart gekry, een rein hart bij God gekry. Hoe wonderlijk, elke nieuwe, ware, wedergeboren Christen krijgt een splinter nieuwe hart bij God. En die straf van mijn zonde is weg. In een oomblik van waarheid, van die licht van God toegelaat wordt om in mijn hart in te skyn. God is een redder. God is in zijn hart een redder. Dis wat hij wil doen. Hij wil dat alle mensen gered worden. Hij wil voor allemaal hierdie oorplanting doen. Verniet. Gratis. En hij is niet vol bespreek nie. Hoewel hij vol bespreek is. Maar hij heeft altijd tijd. En zij. Wat zei theater. In die theater. Je kan nou inkom. Die bed staan gereed. En die operatie kan gedoen worden. Is hy seer nie. Jy moet net breek met zonde. Jy moet net sê, ek is jammer, Here. Jy moet net sê, ek is klaar met hierdie ou lewe. Maak my hart niet, Here. Ek wil u dien. Niemand sal sonder dit vir ewig by God wees nie. Hoe hy dit ook al gaan doen, weet ek nie. Maar hy maak ons niet. Goed. Dit was Esegiël. Kom ons kyk net gauw so bietjie. Hartoortplantings is vir desperate mense wat weet dat hulle ou harte hulle einde gaan kos. Is net desperate mense wat sal toelaat dat Chris Barnard 'n hartoortplanting op my doen. Of wat denk julle? Jy sal nog vinnig ag sny maar vir my hierdie moesie af of trek hierdie toonaal uit. Ek doen nie eens daai en sommer nie, maar maar luister, Boeta, ek het een paar andere operaties gehad, en dit is bietjie erg. Hulle het op my rug geopereer, een ding uit my rug uitgehaal. En Nicolas sê, ek moet opbreek met my operaties, maar oké, nou gaan julle ook weer af van. En ek het een mantelvliesbreek operatie gehad, voordat hulle nog tools gehad het, en hulle het my hier opgesnijd tot hier zo, en die merk sit nog daar, as jy my nie wil geloof nie. En die dokter sê, daar, alles met julle lyf lê daar oop. En dit is die somme net, doe nie operatie nie. Maar om een hartoortplanting te doen, jij is desperaat, want jij moet kies tussen leven of dood. Want die dokter sê, hierdie hart gaan het nie maak nie. Ons moet veel aan die hart inzet. Godse hartoortplanting is vir die desperates, nie vir die schemers van hierdie wereld nie, nie vir goedkoop godsdienst nie. Dit is vir die desperates wat sê, I'm in trouble before God and man. I have sinned before God. En ik weet, ik zal betalen voor mijn zonde, voor God, voor eeuwigheid. Daarom is ik desperaat om mijn hart te laten oorplant door God zelf, zodat ik een nieuwe hart kan hebben, wat achter God aan is, en niet achter die vleeslijke dingen aan is.
in die waard. Jy. Psalm 51 vers 12 en die Engels nogal vers 10 as jy verskillende vertalings van die nou aan. Hier is die gebed van David. Hier is my gebed vir my en vir elkeen van ons en elke ou vir homself. Skep in my Here 'n rein hart. Create in me 'n clean hart. Waar kom David aan hierdie goed? O God, and renew a steadfast spirit within me. Skep in my 'n rein hart oor God en gee opnuut in my binneste van my 'n vaste gees. And renew a right spirit within me. Want my hart is my gees, mens. Dis waar uit die oorspronge van alles wat ek gaan doen, of praat, of dink. Waar ek gaan kyk, waar ek gaan luister, waar ek gaan kuier, waar ek gaan doen. Alles kom hier uit my hart uit. Die besluite word hier geneem. Skep in my 'n rein hart. Mag dit so wees, dat elkeen van ons uitroep, elke dag en elke nag, elke oggend en elke aand sal wees, Here, ek wil saam met U werk om in my 'n rein hart te skep. Hart wat lief is vir waarheid. Hart is wat lief is vir wat God voor lief is. Hart wat lief is vir mense. Alle mense. Goed. Net hier so my verse byhou, hierdie is nog daar. Sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon. Julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. That Christ may dwell in your hearts through faith. That you being rooted and grounded in love. Dink jy God is deur mekaar? Of dink ek God is deur mekaar? Hy wil in my hart woon. Hy wil daar bly. Hy wil sy woning daar maak. Hy wil nie daar uitgaan nie. Hy wil in my hart bly en jou hart bly. Die vraag is, ons moet seker maak dat hy daar bly. Want dit gaan getoets word. Want dit wat daarin is in my hart, die skatte wat daar lê, gaan bepaal hoe my gedrag uitloop uit my hart uit. It's going to be open for everybody to see. Nie net my woorde nie, maar my dade. My wandel en my handel. That Christ may dwell in your hearts. Sê dit vir mense. Ek sê dit aan mekaar vir my vrou en wie ook al ek mee te doen kry. Ek bid dat die Here in my 'n rein hart sal skep. Wat agter God aan is. Nie wanneer dit lekker gaan nie. Vir altyd en vir ewig. Want ek wil hom volg met alles in my. Want hy het my 'n nuwe hart gegee wat ek nooit verdien het nie. Hy het in hy bad vol bloed van sy hart, van sy lewe het hy my vuil hart gevat en hy hom klaar gewas het. Dit is my hart weer skoon. En al my straf het op hom gekom. Daarom wil ek agter hom aangaan. Goed. Laaste fase van die boodskap. Die ou hart moet vervang word. Die ou hart moet vervang word, dis vas, ons is daar. Maar wat gebeur nou met 'n nuwe hart wat nou weer besoedel word? En dis seker nou die vraag, nê? Want almal wil net graag hier stop. Nie almal nie, baie. Maar ach, dankie tog, Here, het my nou 'n nuwe hart gegee. Sê ek is nou free om te doen wat ek wil. Ja, as dit agter God aan is. Maar dink julle dat daar kan weer vuil goed inkom in hierdie nuut wit gewaste hart? En wil ek geheim vertel,
hy kan net so vrot raak weer. Die verskil is, as hy waarlik hierdie keer gewas was, praat hy van fake bekerings, fake wedergeboortes, fake dope, fake heilige geese, fake. I'm talking about the real thing. Een leven wat verander het, a changed life. Iemand wat een ontmoeting met die Heere Jesus gehad het en sy leven vir hom gegee het. En vergifnis van sonde deur berou ontvang het. En belydenis van sonde. En God het jou skoon gewas. En jy het een getuienis van jou verlossing. En jy gaan en jy word weer vuil in die modderpoele van hierdie wêreld. Dan kan die hart weer skoon gemaak word. Jy sien die ou hart, kan jy nie skoon maak nie. Dis my besing. Julle dink is 'n fout gewees, maar hy staan met te doen nie. Die hart voor bekering, kan jy maar vee soos jy wil. Goeie werke, kerk toe gaan, alles. What a waste. Jy het 'n hartoortplanting nodig, wat net God kan doen. Sy naam is wedergeboorte, bekering. Word gevul met die gees van die Here deur geloof en hy wat die gees van God nie het nie, die behoort nie aan God nie, maar hy wat die gees van God het, die behoort aan hom. En jy sê, maar ek het hom aangeneem, daarom het ek 'n kind van God geword en ek behoort aan hom. Daai ou wat hom aangeneem het, wat sy hart gewas is in die bloed en hy gaan val weer in sonde, dank die Here dat daai hart kan jy uitvee. Sy naam is dit, ek het dit vir julle neergeskryf. Sy naam is bekeer jou weer. En het berou en laat staan. Hoop julle kan hom lees. Jy bekeer jou weer. En jy het weer berou oor sonde. Weet julle hoe lyk berou oor sonde? Dis hartseer. Dis droefheid. Dat ek hierdie Here en meester en koning wat sy lewe vir my gegee het en my hart so uitgewas het in sy bloed, dat ek daai hart weer toegelaat het om in die varkhok te gaan vuil word en besoedel word met die vlees en die wêreld en die druk van mense and the spirit of the antichrist and the demons and the devil in the air. Dankie dat daai man sy hart, of die vrou, of die kind sy hart, net weer, as het hier opstaan, sê ek, Here, ek is jammer, ek het van die pad afgegaan, Here, ek het geval, Here, maar ek het berou, vergewe my, ek het gister dit en dat gedoen, en eergister dit en dat gedoen, en ek vat die besem, wat sy naam is berou en bekering, en as ek die hart het wat eenmaal deur Jesus vervang is, deur God oorgeplant is, dan kan ek hom net weer uitvee. En ek is, en ek, as hy klaar uitgevee is met opregte berou, dan is hy weer wit soos wol. Al was hy rooi soos skarlaken. As die sonde is weer verwyder so ver soos die ooste van die weste. As die sonde is weer in die dieptes van die see gegooi. En hy is weer soos hy dag toe ek gebore is. Maar opregte berou, opregte terugdraai na God toe, opregte berou is 'n hartseer ding, het is nie cheap nie, en jy sal nie die vrymaking ervaar, as jy wil 'n skien trek op die Here nie. It must be for real, it must be in truth, het moet waarheid wees. Daar sê jy, hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste kom. Engels het nou die woord weer reg vir my. He who believes in me, as the scripture said, out of his heart, van sy binneste, will flow rivers of living water. The proof will be there. Strome van lewende water wat uit jou binneste vloei. Die wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit hierdie hart uitvloei.
Do not stop short of this. Strome van levende water wat uit jou binneste vloei. Wat is strome van levende water? Ek gaan jou nie verduidelik nie, van die Gees van die Here Here sal jou vertel. Dis 'n bron van blydskap. Is een bron van vrede wat alle verstand te boven gaan. Is een bron van leven en oorvloed wat van God afkom. Wat net aanhou kom. Hoe is een fontein? Hy kom aanhou uit. Hy hou aan met loop. Hy stop nie en gaan aan nie. Ek is so moeg vir die theologie wat sê, ons is mense wat moet op en af gaan. Maar kry dit in die Bybel nie. Strome van levende water sal uit jou binneste vloeien. Fontein van levende water sal uit jou binneste opspring. Verbly jou in die Here, ek sê jy herhaal, verbly jou altyd in die Here. Altyd. Dis nie op en af nie. Ja, my probleme gaan op en af. Ja, die aanslag gaan op en af. Ja, die moeilikhede, maar my bron gaan nie op en af nie. Want hy staan vast, sy naam is die Here van die leerskare, sy naam is Jesus Christus, die Seun van God, sy naam is die weg en die waarheid in die lewe, sy naam is die Alpha en die Omega, die begin en die einde, die leeu van Juda, die blinkmore ster, die lelie van die veld, die Seun van God en die Seun van die mens. Out of the heart will flow rivers of living water. Ons moet self ons hart nou skoon maak. God het om die eerste keer skoon gemaak. Nou is het my en jou plig om met Godse hulp ons hart skoon te hou en gereed te kry vir die bruiloftsmaal van die lam. Ek gaan weer sê, God het in Jesus se bloed my tweede kans gegee en my hart skoon gewas. Daarna is die verantwoordelikheid by my en jou om ons harte rein en skoon voor God en mens te hou. Dit doen ek met die hulp van my helper, die Parakletos, my een groot woord wat ek ken. Griekse woord, nee, dit beteken helper, waarin die Bybel geskryf is. Want hy is my helper, dit het my so getref, dat ek dit nie sal vergeet nie. Want hy is my helper, om my hart rein te hou. Nie om aardse, wereldse dinge te vermag nie, maar om my hart rein te hou, voor God en mense. Maar die verantwoordelikheid is myne, al het ek 'n helper, ek bly verantwoordelik, om my hart nou self uit te vee. Ek moet nou self die besem vat. Ek moet nou self sê, Here, ek wil hierdie gemors uit my lewe uitkry. Wys vir my wat is daar wat nie daar moet wees nie. Wys vir my wat moet ek daar uitkry, Here. Want ek wil 'n rein hart voor God hê. Want nou is die verantwoordelikheid by my. My hart kan net so vrot maar weer raak. Maar as ek nie God toelaat om my te help, om my hart nou daagliks uit te vee nie, dan gaan hy weer aanpak. Want hou julle daai pyp wat ek vir julle gewys het, wat so aangepak het van die kalk en die vuilgoed en die drek, dat daar niks meer kon deurkom nie. Want ons kan nie daar gaan nie. Veel mag gereeld uit. Veel mag gereeld uit, dan vee jy maklik uit. Maar as jy goed begin aanpak, dan gaat jy eintlik 'n grinder nodig hê. Daai met die staal borsels op. Dan maak jy nogal seer. Want as jy te lank aanpak, en die goed raak te veel geset in jou lewe, en donker kamers word weer ingeneem, deur die donkerte, dan gaan hy goed met heavy construction gereedskap skoongemaak moet word en dis seer. Besem is nog sag. Vee hom elke dag uit, dan sal hy goed hier aanpak. Amper klaar. Sy naam is bely en laat staan. Ons moet die hart agter God aandraai. Maar maak vir julle skatte by mekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie, en waar diewe nie inbreek en steel nie, want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Het verklap een mense lewe. Het verklap al hierdie kant van die graf een mense lewe. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Laat ons
laat ons ons skatte in die hemel kry. Die goed wat saak maak. Die goed waar mense loon nie ter sprake is nie. Die goed waar my linkerhand nie weet wat my regterhand doen nie. Die goed waar ek in die geheim my God behaag. En my Vader behaag wat in die hemel is. Waar ek in die geheim in die voetstappe van my koning Jesus loop. Waar ek my lewe neerlê soos hy sy lewe neergelê het. Dis die skatte wat in die hemel by mekaar gemaak word. Waar mot en roes nie verniel nie. En dit is as my skat daar is, dan sal my hart ook daar wees. Dan sal my oë en my hart gevestig wees op die dinge daarbo en nie op die dinge hier op aarde nie. Wat 'n teleurstelling op die dag van die Here. Vir die wat dit nie verstaan het nie. Vir die wat dit nie gedoen het nie. En ek kyk na myself. Want ek sidder voor God. En die vrees van die Here is oor my lewe. Want ek weet ek gaan vir hierdie goed voor hom staan. En ek veg. En ek wil ten bloede toe weerstand bied teen sonde. Want ek weet die Here gaan my hart oop sny op die dag van die Here om te kyk wat binnein is. Terwyl hy weet alles wat daarin is. Want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Hoe val jy? Wat gebeur nou as ek val? As ek nou in sonde val, met hierdie nuwe hart van my. Die val in die sonde maak nie jou hart vuil nie. Dit is jou reaksie op die val, wat jou hart vuil of skoon gaan maak. Miskien moet ek dit weer sê. Want baie van ons val in sonde. En val in die strikke van Satan. Maar wat ek en jy doen, as ons val, gaan bepaal of my hart gaan rein bly of vuil word. Want as ek sê, Here my God, ek is jammer dat ek dit gedoen het. Vergewe my asseblief. Clean. Skoon. Wit soos wol. Met opregte berou. Hy is getrou en regverdig as ons sondes bely, dat hy ons het vergewe. Die probleem is as ek val en ek is nie bereid om die waarheid in die lig te bring nie. En as ek val en hy sonde toesmeer met bitumen. Weet julle wat is bitumen? Hierdie goed wat op die teerpaai, jy maak vir hom so toe. Laat hy seël hom daar. Laat niemand dit net ooit uitvind nie. In die plan van Satan. We can't go there. Breek daai ding oop. Laat die goed in die lig kom. Dat God kan ingryp. En sy lig in my hart inskyn. En ek vergifnis kan ontvang. En ek weer vry kan wees. Is die awesomeste boodskap. Sê, ek kan val, ek kan sondig. Hy soek net opregte berou. Dat ek net kan sê, jammer Here, dan vergewe ek hom soos 'n pa sy seun vergewe, as hy iets verkeerd doen, die ruit uitgeslaan het. Toe sy pa vir hom gesê het, moenie daar kriket speel nie, en hy slaan die ruit uit. En hy kom met 'n diep berou na sy pa toe en sê, jammer pa, ek sal dit regmaak, ek sal self betaal daarvoor. Sy pa sê, ja, dankie dat jy kom sê, jy is jammer, jy moet dit nie weer doen, jy moet gehoorsaam wees. En hy vergewe. Psalm 119, laaste vers. Ek kan nog maar so lang lees, ek gaan net sluk. Ok. Ek soek u met my hele hart. Nie met my 99,9% hart nie. Ek soek u met my hele hart. Laat my nie afdwaal van die gebooie nie. Is dit my en jou gebed? Ek het die woord in my hart gebere. Die hele woord. Ek sit er so as mense net sekere dele van God se woord wil opbring. Die ander is net gone. As die toets kom, is het gone. Dan hoef ek nie meer aan die standaarde te voldoen nie. Skielik is het weg. Die hele woord van God.
Ek soek U met my hele hart. Laat me nie afdwaal van U gebooie nie. Ek het U woord in my hart gebere. Hoekom het ek U woord in my hart gebere? Hoekom bere ek hierdie woord van God in my hart? Elke dag van my lewe vir 30 jaar aan mekaar. Dis hoekom ek het doen. Dat ek teen U nie sal sondig nie. Dis die rede dat ek weet wat om reg te doen in my pa se oë. Dat ek my vader wat in die hemel is kan behaag. Nie dat ek kan skenaif en speelietjie speel met God nie. Ek wil die Here, ek vrees die Here. Want my hart gaan bekend gemaak word. Eerder hierdie boodskap nou, as te laat voor die deure van die bruilofsmaal. Sê, hoekom het jy my nie gesê nie? Dat hulle alles van my gaan weet nie. Dat hulle elke woord van my oor my gaan oordeel nie. Erik, hoekom het jy gestaan en preek en die goed nie gesê nie? Daarom sê ek dit, sodat die bloed nie op my hande is, op die dag van die Here nie. En onbeskaamd sal ek hierdie goeie nuus verkondig, dat die bloed van mense nie op my hande is nie. Maar, jy word vir dieselfde ding geroep waarvoor ek geroep word. Ons het 'n verantwoordelikheid om hierdie ware, echte boodskap te gaan verkondig, sonder versagting, sonder stay soft in. Die real thing, die waarheid wat vry maak, die goeie nuus. Want weet jy wat? Weet jy wat gebeur hier? Is net 'n hart wat so gelouter is, wat regtig die Here kan dien. En gelyk aan wat in my hart is teenoor God, is gelyk aan my verhouding met God. Ek kan nie sê, my hart is nou wel nie so baie agter God aan nie, maar ek het 'n lieflike verhouding met die Here Jesus. Die twee goed is gelyk aan mekaar. Is direk eweredig aan mekaar. Jou hart en jou verhouding met God is the same thing. You can't have a black, dirty heart and a beautiful relation with a living God. Dis die joke van die duivel. Direk eweredig aan my hart teenoor God en mense, direk eweredig is my verhouding met die Here, met God. So om my hart te ondersoek waaruit die oorspronge van die lewe is, om hom gereeld uit te vee en skoon te maak, om al die donkerkamers God se lig in te laat skyn, dat al die vuil goed na die oppervlakte kan kom en afgevat kan word, dat my hart weer beautiful wit gemaak word. Deur berou en laat staan en wegdraai van sonde af. Dis die goeie nuus. Dis die evangelie. Ek hoop julle hoor en ek hoor. Ek hoop ek hoor. Ek begeer dat ek hierdie woord hoor en dat dit my sal bring by die punt waar ek sal sê dag en nag skep in my 'n rein hart, Here. Laat my sidder voor U aangesig, sodat ek op die dag van die Here vir U aanneemlik sal wees. Ek sal hemel toe kan gaan met 'n vuil hart. Maar daar gaan konsekwensies wees. Want daar gaan loon wees vir wat in my hart is, soos wat ons gesien het. Dis nie my storie nie. Ek het gesidder toe ek het hoor. Daarom wil ek my hart uitvee en rein hou voor God. Want daar lê vir my loon voor. En daar lê vir my iets voor van 'n God wat weet hoe my hart teenoor hom regtig is. En ek is so dankbaar vir die bloed wat my losgekoop het uit die put van die hel waarin ek gesukkel het en in kettings vasgebind was en op pad was na 'n ewige vuur en swaal en 'n ewige klomp wurms wat my opvreet vir ewig en altyd. Dis wat die Bybel sê. En die Here het my daai losgekoop. Omdat hy 'n hart vir my het en 'n hart vir jou het en 'n hart vir die mense daar buite het. Die vraag is, waar is my hart? Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir U woord. U woord is die waarheid en die waarheid maak 'n mens vry. Niks anders sal 'n mens vry maak nie. Want U is al wat 'n mens kan vry maak. Net U wat deur 'n hartoperasie 'n nuwe hart van vlees in 'n mens kan insit met 'n waaragtige operasie deur die Here God self, dat ons sal voor U kan verskyn, Here, op die dag van die Here.
Here, ons smeek saam met David vandag. Here, skep in ons 'n rein hart. Skep in ons 'n rein hart. Geef ons 'n begeerte agter God aan, agter die woord aan. Geef ons 'n begeerte na 'n rein hart, Here. Al is het nie nou daar nie, Here. Al kan ons het nie opgewek kry in ons eie krag nie. Smeek ons, Here, wek U dit dan op binne in ons, Here, dat ons 'n smagting sal hê na 'n rein hart. Met een rein gewete voor God en mense. Seën elke huis, elke mens, elke een wat hier is, Here. Seën ons met een verstaan van die woord en die vrees van die Here. Seën ons, zodat ons een seën vir die mense in ons huise sal wees. Dat ons een seën sal wees vir die mense, ons bure, vir ons families, vir ons vriende, vir ons mense by die werk. Dat ons een seën sal wees vir U, Here. Dankie vir die woord, dankie vir ons saamwees, dankie vir die familie van Christus, dankie vir die kerk van die Here Jesus, dankie vir die lichaam, dankie Here, ons eer U en ons aanbid U, ons bid dit alles saam in Jesus' wonderlike naam, amen. Goed, baie dankie julle.